Almal van ons werk baie doelgerig aan gemak. Ons wil graag gemaklik wees. Ons wil graag die lewe kan geniet binne ons gemaksone. Ons hou nie daarvan om verontrief te wees en verontrief te raak en ongemaklik te voel en keuses en besluite te neem wat vir ons na onsekerheid vat nie. Ons hou van 'n gemaksone. Nou Francis Chan, bekende prediker in Amerika, was vir 16 jaar, hy het 'n kerk begin in 'n ryk area in Amerika en vir 16 jaar was hy nou die hoofpastoor daar gewees. En toe roep die Here hom en hy sê, weet jy Francis, jy moet klaarmaak en jy moet aanbeweeg. Francis was onseker presies wat, waar, hoe, jy weet, daai tipe van goeders, maar hy skryf die volgende, hy sê, but God doesn't call us to be comfortable. He calls us to trust Him so completely that we are unafraid to put ourselves in situations where we will be in trouble if He doesn't come through. Wanneer laas het jy in gehoorsaamheid aan die Here, dis baie belangrik, in gehoorsaamheid aan die Here 'n besluit of 'n keuse gemaak dat as die Here nie aan die ander kant van daardie besluit gaan wees nie, dan is jy in groot moeilikheid. Met ander woorde, jy waag. Dis 'n risiko. Mense, dis mos nou wanneer geloof nodig is. Dis mos nou wanneer werklik vertroue in die Here nodig is. Dink bietjie daaroor. Ek wil amper sê common sense. In 'n gemaksone het ek nie regtig daai diep afhanklikheid van die Here nodig nie. In 'n gemaksone het ek nie regtig nodig om die Here te vertrou nie, want ek is gerieflik en gemaklik en ek kan half vir myself sorg. Maar wanneer ek waag om daar uit te gaan, wanneer ek die risiko neem, wanneer hy my roep daar uit, dis dan. Ek dink aan die man by die bad van Bethesda in Johannes 5. Bekende verhaal, daar lê die man vir min of meer 14.000 dae. Sy daar tussen die gestremdes en die krepeles en die lammes, lê hy op sy maatjie. Elke dag kry hy genoeg geldjies dat hy vir hom kan kos koop en so aan, so ongemerk. So jammer is wat ek hierdie man kry, raak dit 'n gemaksone vir hom. En Jesus vra vir hom, wil jy hier uitkom? Wil jy uit hierdie omstandighede kom? Wil jy gesond word? Wil jy aanbeweeg? Wil jy uit hierdie gemaksone kom? Dit is 'n baie geldige vraag en hierdie man sê, maar ek kan nie. Nou dit is die wonderlike geheim van risiko en waag. Ek kan nie, jy kan nie as Jesus nie, ons nie gaan help nie, as God ons nie gaan help nie. En dis wat hy doen met hierdie man. Hy sê vir hom, staan op, tel jou goed op en loop. So ek en jy moet uiteindelik die aksie neem. Ons moet oorgaan tot die daad. Staan op, tel jou goed op en loop. Daar is 3 werkwoorde in een sin wat Jesus vir hom gee. En dis wat Jesus vir jou sê en vir my sê. Dis tyd vir waag, dis tyd vir risiko. Staan op, tel jou goed op en loop. Ek sal by jou wees, ek sal jou help. Moenie bang wees om my te vertrou nie. Sit jou geloof in my. Ek sal jou nooit teleurstel nie. So ek dink is tyd dat ek en jy uit ons gemaksones klim. Regtig die stem van die Here hoor vir ons lewens en gehoorsaam reageer. Kom ons doen dit. Wonderlike week, wonderlike dag vir jou verder.